30 jaar gelede is gestem vir iets anders. Rye hoopvol is, het gekronkel na 'n nuwe bedeling. Eers is gedink, dit is goed. Dit is beding. Vele het die nuwe wonderwerk met soveel lof besing. Maar iets het daaruit opgestaan. 'N Lyf soos water wat vloei waar hy gaan. Gedryf deur 'n kop vol selfsug wat eet aan die trog waar die lyf ook al baan. Uit die water het hy gestap en stil gelag, gegryns, neergehurk en eers roerloos gewag. Toe het die verhongerde lyf begin vloei deur die land met die kop wat weet dis sy tyd om te eet. Dis Raka, roep 'n stem in die woestyn. Hy's 'n demografiese monster, 'n resept vir die pyn. Julle roep om demokrasie, maar ontvang demografie. Die snel ondier moet dood, of hy sal heers oor ons. Die gevolge is groot. Die stem word afgemaak as roepende na niks. Raka is vreedsaam. Raka is nie sleg. Hy word maar net deel van ons. En wat ons in is, dis tog reg. En Raka lag vriendelik en kry mooie name. Gelykheid, diversiteit, inklusiwiteit en nie rassigheid. Nooi hom in. Die mooi dier is geen monster nie. Hy word tog ons almal tesame. Raka se baan is geskik. Sy pad is wet. Daar's walle waar binne hy vloei. En dit is nou geset. Wigte en teewigte is vir balans in die baan. Wat kan dan tog hiermee verkeerd gaan? Maar Raka vloei vinnig en word selfs meer. Hy vloei deur die staatsdiens en wittes retireer. Pas op vir die kennis, dis oor jare gebou, maar Raka se vloei hou aan weer. Raka is honger en om op te eet is die kop se wil. Kom ons voer hom wit mans om die honger te stil. Hulle kry pakkette en word na buite gedruk. Hulle voel vreemd in hul jare se juk. Maak hulle minder is Raka se eis. Raka se reis moet in syfers ook wys. In die hoogste raadsale word oor Raka gepraat. Gee hom tande sodat hy makliker kan vraat. Raka se plundertog word wet. Syfers en tabelle maak die dier vet. Dis regstelling, goed en wyd. Daar's niks meer fout. Die tande moet byt. Al word dit donker, word daar voortgevoed. Dis mos alles deel van die groter goed. Raka is honger en word treinspore gevoer. Vliegtuie word verslind en so ook hospitale se bloed. Krane loop droog, riool vloei in strate en kamerade kry tenders met sakke wat bult. Dit alles is goed, want dit is mos apartheid se skuld. Sy soet kwyl loop. Raka se gulsigheid en geen perk. Hy vreet en verslind nog meer as Zondo se werk. Die kop word groter en gulsiger, die lyf ook groter en nog hongerder. Die lyf betaal die prys van die kop se gevreet en die kop gebruik die lyf as rede om te eet. Raka het die staatsdiens oorrompel, maar gaan nou vir privaat. Die raadsale skarrel gedienstig aan die demografiese vraat. Raka is nie gevaarlik, baie om net. Maar hy wil meer hê. Die monster raak vet. Sakelei dink hulle weet, maar Raka is nie paaibaar nie. Wie paai word later self opgevreet. Offer wat ons kan vir die groot hongersnood. Ons moet voldoen, al is die prys ook hoe groot. Raka vloei die werksplek binne. Verdring die minderhede. Hulle wyk uit na die kante en party probeer 'n eie pad oopstoot. Raka is soos water. Hy vloei waar hy wil. Hy stroom na universiteite om sy onversadigbare honger te stil. Kom binne, sê die rektore, want Raka is goed. Ons akkommodeer jou taal, want jy is mos nou deel van ons bloed. En Raka vloei in 'n onstuitbare stroom wat skuim deur die hek op pad na sy droom. Wat julle sin is, word myne. Dis wat ek preek. Ubuntu is ek. Dit is my heilige spreek. Ons is mos dieselfde, jy soos my.
Jy word deel, anders word die sweer met mag uitgesny. Direktore kyk verskrik na mekaar. Voer nog, anders is ons verseker klaar. So dring Raka 'n plek in. Maak die hek eers oop, want dit maak mos sin. As hy begin met sy vernietigingstyd, sal niemand waag om die smal hek ooit weer vir hom te sluit. Weg met die wat dalk wil bewaar, ek wil dit nie, dis klaar. Afrikaans moet vlug voor die krag van die stroom. Ons is mos een, dis 'n grondwetlike seën. Alles moet dieselfde klink en lyk. En dit is tog reg, as die meerderheid so kyk. Die universiteite raak toe soos die staatsdiens en die plek van werk. Maar Raka is honger, sy vloei tog is sterk. As ons werk, wil ons bly. Maar die stroom is in die straat. Woongebiede word Raka. Dis mos net logies, my maat. Dinge lyk nou anders. Hier waar ons bly, sentrums en parkies, het 'n ander gevoel gekry. Raka bly oral. En nou staan hy voor die skoolse deur. Die demografiese stroom wil oor ons skoolgronde beer. Die honger monster vra nou vir veel. Voer my jou kinders. Dis mos reg. Jou voorvaders wou mos steel. 'n Amptenaar sal nou oor jou kind se toekoms praat. Raka is 'n wapen in die hand van die staat. Ons moet mos een word, is die monster se woord. So maak Raka verskeidenheid dood. Kultuur wyk voor die magshonger ryk. Veelheid word eenheid. Jou stam moet wyk. Weg met wie jy is. Jou ras moet tel. Beveg jy dit, maak hy jou lewe hel. Xhosa en Sotho, Zulu Afrikaner en ander moet wyk voor die groot verander. Op Raka se kop staan diversiteit, maar hy verslind gemeenskappe se taal en kultuuruniekheid. Die komplekse land word ons het hul, net swart en wit. Dit is die monster se wil. Die valse eenheid het ons land deurtrek. Al smag gemeenskappe na verskeidenheid, erkenning, respek. Vir minderheid is hier nie plek. En eise van Afrikaners om bloot te wees is immers mos gek. Mense probeer vlug van Raka se vloei. Wie ons is, begin om te bloei. Hulle is in plekke waar hulle moet uit. Die tweede groot trek begin na en binnestede en suid. Raka trek saam. Dit is sy pad. Hy vloei waar die werk omvat. Verstom vra die mense, waar kom jy vandaan? Wel, ons het getrek. Hoekom dan die argwaan? Raka soek grond en wil net vat. Die parlement sit dit in 'n nuwe, sneller rad. Die kop wil eet en die lyf kry swaar. Die kop word dik, maar die lyf bly maar. Die kop gee die lyf krummels om die honger te stil. Toelaas word gegee. Sien, ons luister na jou. Vir die middel is poste gegee en elite kry die pot om aan te smil. Terwyl die sop so spat, sê hulle, sien, dit is hul. Die middelgrond kan nie hou. Wat gaan Raka baar? Daar kom 'n breuk. Vrees vir anargie lê swaar. Waar word die wig ingehammer? By die kop, mekaar of die ander? Die ontnugtering in Raka is nou groot. Die demografiese monster soek dan my dood. Wat het geword van die walle waarbinne hy moes vloei? Hy het dan nou met sy eie pad bemoei. Die historiese skikking se wal is plat. Raka is besig om ander penne in te slat. Raka is nie meer mooi nie. Die gevaar is te groot. Wat nou word gevra? Die dier moet dood. Die stem in die woestyn word 'n koor wat saam gons en 'n antwoord word gekry. Self sal ons. Raka spoeg vuur en hy brul staatsmag. Gemeenskappe werk en antwoord met gemeenskapskrag. Walle vir Raka sal altyd oorvloei. Konsentreer en bou, anders gaan ons bloei. Plekke in die noorde en suide, net die beste. Bou 'n nuwe plek buite Raka se strome in die weste. Raka is 'n demografiese vraat. Die geveg teen hom is 'n demografiese daad. 30 jaar later
en die kronkelrye gaan weer stem. Daar word gesmag na iets anders. Die goeie moet tog wen. Dis ook reg. Mens moet stem teen die sleg. Maar Raka stroom ook na die stembus. Groen en swart, rooi en geel, dis gewis. Wat maak die monster, word gevra. Ek sal stem. Viva my Azania. 30 jaar later, dis tyd vir 'n nuwe bedeling met dade beding. Die tyd is verby om dit wat ons oor het te besing. Die wal het gebreek. Raka het sy eie stroom antwoorde. Ander kant Raka is waaroor ons moet droom. Radikaal mag dit klink, maar erger is om 'n toekoms met net Raka te beding.